Maar dit is die uitdag toernooi van die Europese kompetisie. Dit klink nog steeds snaaks as Suid-Afrikaanse spanne hom speel met die Bulls. Die enigste een wat oor is, Sharks, Stormers, Leeu's uit daai toernooi uit. Die Bulls swaai nou die vlag vir Suid-Afrika. Hulle speel Saterdag, dis 'n wegwedstryd teen Edinburgh. En Edinburgh het goeie vorm gewys. Nou wonder mens hoeveel wedstryde kan jy wegwen? Maar die Bulls wys goeie vorm. Hulle het goeie wen gehad in Frankryk. Ja, ek moet sê ek is nogal beïndruk met die Bulls as 'n toerspan. Hulle het gewys dat hulle kan wegwedstryde wen. Edinburgh daarteen dink ek sal wel wys dat hulle nog 'n Suid-Afrikaanse span uit hierdie kompetisie sal wil boene. So dit gaan 'n goeie wedstryd wees, maar dit is soos jy sê, die Bulls staan nou op daai, wil ek amper sê, mespunt van het ek dit nog in my, en ek dink die geluk wat die ongeluk is dat die Verenigde Rugby Kampioenskap so 'n bietjie van 'n agtersitplek gevat het nou, so hulle kan fokus net op hierdie uitdaging. Ja, en dit is twee groot wedstryde wat na hierdie ene opkom vir die Bulls. Hulle bly in Europa, so hulle moet nog twee Verenigde Rugby Kampioenskappe speel. Die ene wat die Bulls baie goed gedoen het, een van die kommentators het gesê hulle sal in die Franse top 14 eintlik goed doen, want hulle het so 'n dominerende pak en hulle doen eintlik speel 'n goeie Franse rugby. Jake White natuurlik het in Frankryk afgerig. Maar dit het weer eens gewys die afgelope naweek met die Frans met hulle wen in Bayonne is as jy voor domineer en voor strafskoppe kan afdwing en dan is jy dan maar amper 3/4 daar. Dis amper vir my die vervelige deel van spel wat ons as toeskouers eintlik nie van hou nie, maar wanneer dit 'n Suid-Afrikaanse span teen 'n Skotse span of enige span in die wêreld is, dan is ons so, kom ons speel wenpersentasie rugby. Maar Arrie, dit is baie waar. Ons het al hoeveel keer gesien. Dit is een van Suid-Afrika se sterkpunte. Voorlangs domineer, ons het baie gevaarlike en goeie spelers agterlangs wat daai slaankrag kan sit, en as hy jou nie oor die doellyn gaan kry nie, dan gaan jy verseker 'n selskopper hê wat vir jou daai puntebord of dan nou die telbord druk gaan kan hou. En ek dink dit is juis 'n spelpatroon wat die Bulls hulle self op, as ek die Engels kan gebruik, pride op. Dat dit is 'n suksesvolle spelpatroon vir hulle, dit werk vir hulle en hulle het die spelers om dit te kan uitvoer.